Die Here begin sy vergadering vanoggend met die woorde van Johannes 14 vers 6. Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Sy seun groet uit Matteus 5 vers 8. Salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Amen. Broers en susters, kom ons antwoord op hierdie seën van die Here deur saam te sing, Psalm 84. Psalm 84 daarvan die eerste en die derde vers. Liefdes, hier dieselfde woorde wat ons nou gesing het, waarin ons eintlik ook ons verlange van die vorige paar weke oor gesing het, is ook die woorde van vanoggend se woord wat God met ons spreek. Ons skriflesing Psalm 84, Psalm 84 daarvan die hele Psalm. Psalm 84 vir die musiekleier op die getiet van die kinders van Korag, 'n psalm. Hoe lieflik is u woninge, o Here van die leerskare. My siel verlang, ja smag, na die voorhowe van die Here. My hart en my vlees jubel uit tot die lewende God. Selfs vir die mossie huis en die swalkie 'n nes vra, waar sy haar kleintjies neerlê, naamlik u altare, Here van die leerskare, my koning en my God. Welgeluksalig is hulle wat woon in u huis. Hulle prys u gedurig. Selah. Welgeluksalig is die mens, wie se sterkte in u is, in wie se hart die gebaande wee is. As hulle deur die droë laagte trek, maak hulle dit 'n fonteinland. Ook oordek die vroeë reën dit met seëninge,
Hulle gaan van krag tot krag. Elkeen van hulle sal verskyn voor God in Sion. Here, God van die leerskare, hoor my gebed. Luister tog, o God van Jakob. Selah. O God, ons skuld, kyk en aanskou die aangesig van die gesalfde, want 'n dag in u voorhowe is beter as 1000. Ek wil liewer by die drempel staan in die huis van my God, as om te woon in die tente van goddeloosheid. Want die Here God is 'n som en skuld. Die Here sal genade gee en eer. Hy sal die goeie nie onthou aan die wat in opregtheid wandel nie. Here van die leerskare, welgeluksalig is die mens wat op u vertrou. Kom, laat ons saam bid. Here van die leerskare, ja werklik, welgeluksalig is die wat op u vertrou. Die wat kan jubel in die Here. Die wat hulle toevlug tot u kan neem en kan weet dat ons 'n som en 'n skuld het wat ons beskud en bewaar. Daarom Here, loof en prys ons u vir die woorde wat u vandag weer tot ons gespreek het. Dat u vir ons kom sê dat daar vir ons welgeluksaligheid is by u. Ja, Here, waar ons gehonger het om vandag hier by mekaar te wees, waar ons die behoefte so beleef het, om weer in u huis by mekaar te kom, wil ons u kom dank vir die genade wat u ons geskenk het. Wil ons u kom dank, Here, dat u in die tussentyd met ons gespreek het deur u woord, en ons nie alleen gelos het nie. Dat u ook vir ons middele gegee het om dit mee te doen. Ja, dat u vir ons alles gegee het wat nodig is, om ons te versterk in hierdie tyd. Dankie Here dat ons vandag weer voor u troon kan kom staan as gemeenskap van gelowiges. En ons wil u loof en prys daarvoor, Here. En ons wil bid, Here, spreek met ons. Want u diensknegte en die diensmaagde is hier by mekaar om te kom hoor wat u deur u Gees aan die gemeente sê. Amen. Lieve broers en susters, die afgelope paar weke is een van die uitsprake wat ek seker die meeste gehoor het as ek met lidmate gepraat het. Dominee, wanneer kan ons weer kerk toe gaan? Dominee, wanneer kan ons weer begin met die erediens? Dis goed dat ons dit op die internet kan kyk. Dis goed dat ons die klank kan kry. Maar ons mis die erediens. Is dit nie wat die psalmdigter ook kom sê, wanneer hy sê, my siel verlang, ja dit smag, na die voorhoewe van die Here. Is dit hoe u dit beleef het in die afgelope tyd, broers en susters, dat u smag daarna, om weer in die vergadering van God te kan kom. Die psalmdigter is waarskynlik een van die Koragiete wat in ballingskap weggevoer is. Die Koragiete was die Lewiete, die priesters, wat die tempelwagters en die koorsangers was. Psalm 42 word ook deur hulle geskryf en daar skryf hy, dat hy soos 'n hert is wat dors na waterstrome en so dors hy om in God se tempel te kan wees, om voor die skare te kan uitbeweeg, soos wat hy gewoond was om te doen. Hy het die prosesie gelei na die tempel van die Here toe, om die Here te gaan aanbid. Nou sit hy in ballingskap, in isolasie, iets wat ons eintlik beleef het in hierdie tyd, die isolasie wat ons so van mekaar verwyder het, maar ook in 'n mate van hierdie vergadering, en wil ons amper sê, het ons die belewenis gehad van hulle wat van God verwyder is. Hoewel sy woord die hele tyd by ons is, en ons die voorreg gehad het, om die eredienste te kon uitsaai, verlang ons daarna,
Maar broers en susters, is dit die werklike verlange? Is dit die werklike verlange in ons harte? Het ons 'n honger om in die erediens te kom? Dan moet ons vra hoekom. Is dit vir myself? Is dit om saam met hierdie mense vir wie ek lief is, by mekaar te kom? Of het ek 'n honger om in God se teenwoordigheid te wees? Het ek 'n honger om by hom te kom hoor wat hy sê? Het ek 'n honger om hom te loof? Die tweede gedeelte van vers 3 sê, my hart en vlees jubel uit tot die lewende God. Hy roep nie uit in die verlange wat hy in Psalm 42 het. Hier jubel hy, selfs daar waar hy ver van die Here af is. Jubel hy uit tot God. Want hy is die lewende God. Augustinus, die kerkvader wat 354 tot 430 na Christus geleef het, skryf dit in sy belydenisse. Sy belydenisse is 'n reeks boeke wat hy geskryf het oor hoe hy tot bekering gekom het en hoe sy lewe daardeur verander is. Hy sê, God het ons vir homself gemaak en ons harte bly onrustig totdat ons rus gevind het in hom. Broers en susters, ons kan elke Sondag hier in die erediens by mekaar kom. Ons kan elke Sondag hier wees. As ons nie rus vind in die Here nie, gaan ons harte onrustig bly, soos iemand wat uitroep na God. En daarom kan ons sê, die mensdom is op een van twee weë. Of 'n pelgrimstog op pad na die Here toe, of 'n swerftog oor die aarde om God te soek, wat hy nooit gaan kry nie. Voordat God hom nie, soos Paulus op die pad na Damaskus, in sy spore gaan stop, en vir hom gaan sê, ek is die weg, en die waarheid, en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my. Ons het 'n honger na God, broers en susters. Elke mens op aarde het 'n honger na God, maar hy kan dit nie gevul kry met die goed van hierdie wêreld. En voordat hy nie daardie honger gestil kry wanneer God vir hom voed nie, as Jesus Christus nie die brood van die lewe vir hom word nie, sal hy honger nooit gestil word. Dit is om lekker goed te eet, maar nie gevoed te word met die ware kos van die lewe, die werklike een wat ons na Christus kan lei. En dan moet ons kan vra, maar hoekom is dit so? Hoekom is dit so dat alle mense hierdie tog aanpak? Almal soek na God. Eenvoudig. God het ons gemaak om hom te loof en te prys. God het ons gemaak om sy skepping te regeer en hom daardeur te verheerlik. En omdat ons dit nie reg kry, as gevolg van die sondeval, waar die verhouding tussen ons en God gebreek is. Daar in Eden het Adam en Eva in volmaakte harmonie geleef en in volmaakte omgang met God geleef. Hy het in die aand in die windjie kom wandel en saam met hulle gesels. Maar toe het hy hom opstand om te vlug hulle en hulle gaan kruip weg in die bos. En hy kom soek hulle. Hulle verloor die gemeenskap met God daar. En dwars deur die Bybel sien ons hoe dat dit die effek is. En dat elke keer wanneer God sy volk kom opsoek, hy daar die gemeenskap kom herstel. Wanneer hy sy volk uit Egipte uit gaan haal, dan kom hy daar by die berg Horeb, in 'n wolke donkerheid. En hy sluit weer met hulle 'n verbond en hy sê vir hulle, ek is die God wat julle uit Egipte uit die slawehuis uitgelei het. Julle mag geen ander gode voor my aangesig hê. Hoekom sê hy dit? Want daar is geen ander God waarby hulle gaan vrede vind. Daar is geen ander God waarby hulle hierdie rus gaan vind wat hulle by God vind. Hy gee vir Moses die beeld van die tabernakel wat hy moet gaan bou. En in daardie tabernakel kom hy elke feestyd,
elke offer simbolies nader toe. Hy kom daar in 'n wolk aan hulle verskyn. Aanvanklik, wanneer Moses in die tent ingaan, dan bedek die wolk wat voor hulle uitgetrek het, hierdie tent. En dan weet hulle, Moses is in teenwoordigheid van God. Later gee hy vir hulle die offerdiens, as die simbool daarvan. Die ark wat binne die allerheiligste, God se teenwoordigheid in die tempel en in die tabernakel moes wees, wat sy teenwoordigheid vir hulle moes simboliseer. Voor daardie allerheiligste staan die altaar, wat die hele tempel vul met die rook van die offers en wierook. As symbool van die God wat in 'n rookwolk, in wolke donkerheid op die berg Horeb aan hulle verskyn het, wat hier by hulle is. Maar vir daardie Israeliet wat nog op 'n swerftog was, wat nie 'n honger gehad het na die teenwoordigheid van God en dit daar gevind het in die tempel nie, was dit net 'n ritueel. Was dit maar net 'n offer wat gebring word. Hierdie Koragiet kom en hy sê, ek beleef God se teenwoordigheid in die tempel. Ek beleef dit, dat hy daar met my kom praat. En dan sê hy, maar dis nie waarin my vervulling kom nie. Hy sê, dis vir my wonderlik om in die huis van die Here te wees. Daar is soveel rus, selfs die mossies en die swaalkies kan daar rus vind. By hulle Skepper gaan skuilings soek. En so wil ek by my Skepper gaan skuilings soek. Dan hierdie woorde in vers 5, welgeluksalig is hulle wat woon in die huis. Hulle prys die geduldig. Daardie Koragiete se woonplek was rondom die tempel gewees. Hulle was altyd in sy teenwoordigheid. En hy sê, dit was ware vrede. Dit was waarin my geluk gelê het. Dis wanneer dit met my regtig goed gegaan het. So ek daar by die tempel kom wees. Maar vir ons broers en susters beteken vers 5 baie meer as dit. Welgeluksalig is hulle wat woon in u huis. Jesus Christus sê in Johannes 14, ek gaan na my Vader om vir julle plek voor te berei. In sy woning is daar baie, in sy huis is daar baie wonings. Hy verwys terug na die tempelse wonings wat rondom die tempel is. Hy sê in sy volmaakte woning, sy paleis, is daar plek vir julle almal. En ek gaan vir jou plek voorberei, en as ek vir jou plek voorberei het, kom ek om jou te kom haal. En dan sal jy ware geluk, ware vrede en ware blydskap beleef. Hierdie aarde is dit altyd net onvolmaak. Nog nie goed genoeg. Geen ander plek as in die heerlikheid by God in die hemel. Of wanneer die wederkoms plaasgevind het in die nuwe Jerusalem by hom, sal ons daar die volle vrede vind. En nou sê hy, vind rus hier. Vind rus daar. En Paulus sê dit in Filippense 1, dit is vir my beter om by die Here te wees. Ek sien uit daarna om by hom te wees. En daar gaan ek daai volmaakte vrede beleef. Dan kom hy ook en hy sê, jy kan op hierdie aarde, in hierdie pelgrimstog na die ewigheid, reeds geluk en vrede en blydskap beleef. Die volgende vers sê, welgeluksalig is die mens, wie se sterkte hy is, in wie se hart die gebaande weë is. In
wie se hart dit is om op te gaan na die tempel, wat op die pelgrimstog is, en nie op die swerftog nie. Hy sal vrede selfs hier, in hierdie gebroke wêreld vind. Ek is die weg, en die waarheid, en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my. Daaroor moet ons vandag gaan vra, soek jy vrede? Gaan ons vir die wêreld hier buite gaan sê, soek julle die vrede van God? Net deur die weg wat Christus vir ons gebaan het, kan ons daar die weg loop. Vers 7 tot 10 gee vir ons die pelgrimstog soos wat die Israeliete dit sou geloop het. As hulle op hierdie gebaande weg gegaan het, hierdie weg wat die pelgrimstog jaar na jaar na die 3 feeste toe gewys het. Deur die droë laagte. Dan word dit 'n fontein. Ja, dit was nie 'n maklike pad nie. Daardie droë laagte wat hulle van praat is die laagte voor Jerusalem se gebergtes. Woestynwêreld. Die ander term waarmee dit vertaal word is die wierooklaagtes, waar die wierookbosse gestaan het. Droë, bar wêreld. Maar hy sê as die gelowiges daar deurtrek, verander dit in fonteinland. Die gelowiges het letterlik op hierdie pelgrimstogte gegaan en in hierdie droë grond gaan gate grou, om die reën wat daar geval het op te vang, sodat daar drinkwater kon wees op die roete op pad. En in daardie tye was dit so gewees, die vroeë reën het gekom voor die feeste. En daardie vroeë reën sou dan, as dit nie vir daardie gate was nie, en daardie droë land weggehardloop het in die spruite. Maar daardie gate vang die water op, en dit voed hulle om te kan aanhou met hierdie tog na Jerusalem. Jesus Christus sê, ek is die water van die lewe. Almal wat dors het, kom na my toe, en ek sal jou dors vir jou lees. Hy is die fontein van die lewe. As ons deur ons droë laagtes gaan, ons moeilike tye gaan, hoe hanteer ons dit? Is ons op hierdie pelgrimstog, kan ons ook rondom ons die wêreld 'n land van fonteine maak. Dan gaan daar ook verandering kom, soos wat ons deur hierdie land trek. In die boekie, die pelgrimse tog na die ewigheid in Engels, Pilgrim's Progress van John Bunyan, beskryf hy hierdie pelgrimstog, vandat die man tot bekering kom, en hy wegvlug van die stad wat vernietig gaan word af, na die ewige stad van saligheid. En sy worsteling deur die lewe om by daardie ewige stad van saligheid te kom. Die boekie is beskikbaar by die kerkkantoor se boekwinkelies. Kan dit gerus koop en gaan lees. Maar die Here sê, hulle gaan van krag tot krag. Elkeen van hulle sal verskyn voor God in Sion. As jy op daardie pelgrimstog is, as jy God soek, as dit nie net vir jou gaan oor hierdie gemeenskap en hierdie gemeenskap van gelowiges nie, as dit nie net gaan daarvoor om jou kinders in die verbondsonderrig deur te kry nie, maar om hulle op hierdie pelgrimstog te sit, sê die Here vir ons, elkeen van hulle sal daardie tog maak. Hulle gaan van krag tot krag, wanneer hulle daardie droë vallei ingaan, en hulle vind hierdie fontein, dan drink hulle die water daarvan, en hulle vind weer krag om aan te gaan op hulle pelgrimstog. En daaroor wat hy vir hulle sê, vind julle rus in die Here. Vers 9, Here, God van die leerskare, hoor my gebed, luister tog, o God van Jakob. En dan weer die uitspraak, Selah.
sê la wat ons in Afrikaans nie lekker kan vertaal kry en daaroor is hy net so oorgeskryf. Maar is eintlik 'n aanduider van rus in die gedig self. Maar elke keer in hierdie Psalm, wanneer dit gesê word, sê hy, vind daar in jou rus. Rus eers, dink eers oor wat ek gesê het. Nou sê hy, Here, God van die leerskare, hoor my gebed, luister tog, o God van Jakob. Hy verwys na die God van Jakob, die God wat die verbond gesluit het met ons. Hy sê, Here, luister, hoor my. Ek is op hierdie pelgrimstog. Ek wil hierdie wegloop wat U wil hê ek moet loop. Ek glo U gaan my die krag gee om dit te doen. O God, ons skuld. Kyk en aanskou die aangesig van die gesalfde. Hy roep uit en hy sê, Here, kyk na my. Sien my. Want 'n dag in U voorhoewe is beter as 1000. Ek's liewer 'n druppelwagter in die huis van die Here as om te woon in die tente van die goddelose. Ander vertaling kan ons gaan sê, een dag in U voorhoewe is beter as 1000 dae saam met goddelose mense. Saam met hierdie swerwers oor die aarde heen. Dit is vir my beter om een dag daar te kan spandeer. Want daar vind ek my vrede. Terwyl saam met hulle vind ons nooit vrede nie. Hy's 'n koragitiese priester, hy's een van die wat die optog lei. Hy sê, Here, kan ek maar net asseblief 'n poortwagter wees? Kan ek maar net die een wees wat kyk dat alles reg loop in die tempel? Ek wil nie die hoëpriester wees. Ek wil net by U wees. Dis vir my genoeg. En dit is wat vir ons genoeg moet wees, broers en susters. Net by God te kan wees. Of hy by ons. Terwyl ons op hierdie swerf of hierdie pelgrimstog is. Want 'n dag in sy voorhoewe gee vir my genoeg krag om hierdie pelgrimstog te kan deurgaan. Maar hy gee vir ons eenheid 7 in sy voorhof. Hier is sy voorhof. Elke 7de dag sê hy, kom na my voorhof toe, sodat ek jou kan krag gee om hierdie pelgrimstog deur te gaan. Here is ons son en ons skuld. Op hierdie pelgrimstog is hy die een wat sy lig oor ons laat skyn, wat vir ons lewe gee. Die son is wat lewe gee. Is wat lig gee, sodat ons nie in die duister hoef te wandel. En hy's 'n skild wat ons beskerm. Hy gee genade. En hy gee gewig aan my lewe. Eer beteken gewig. Hy gee waarde aan my lewe. Hy sal die goeie van jou nie onthou nie. Wie? Die wat in opregtheid wandel. Wie is dit wat in opregtheid wandel, broers en susters? Hierdie goeie wat hy nie sal weerhou nie, kan almal van ons sê, maar dis nie ek. Dis nie ek. Maar daar was een wat in opregtheid gewandel het. En dis Jesus Christus. En hy het die goeie aan hom gegee, hy het hom opgewek uit die dode. Hy het hom laat sit aan sy regterhand in die hemel. En hy sê, my opregtheid skenk ek vir jou. Ek maak jou rein. Sodat jy rein kan wees. Salig is die wat rein van hart is. Want hulle sal God sien. Is jy 'n swerwer of 'n pelgrim? Amen. Kom ons bid. Onse Vader wat in die hemel is, Here, ons wil U loof en prys, ons wil U dank en ons wil U eer, omdat ons mag pelgrims wees. En hoewel dit in hierdie wêreld baie keer soos daardie droë land is, daardie plekke van bemoeienis en hartseer en pyn en swaar kry, weet ons, Here, dat omdat U met ons is, word dit 'n fonteinland
Want U is die water van die lewe. U is die een wat ons dors kom les. U is die brood van die lewe. U voed ons elke dag. Maar U is ook die weg, die waarheid en die lewe. Dankie Here dat ons op hierdie gebaande weg van Jesus Christus kan wandel. Dat ons kan weet, dat ons in U teenwoordigheid sal wees. Dat ons kan weet dat hy gegaan het om vir ons te gaan plek voorberei. En dat ons daarom nou reeds gelukkig en bly kan wees. Dat ons vrede kan hê. En dat dit met ons sal goed gaan in al hierdie moeilike omstandighede ook. Omdat ons weet, een dag in die huis is 'n beter dag en beteken vir ons meer as 1000 in die tente van die goddelose. Here, hou ons by U tempel. Bring ons elke Sondag hier by mekaar om versterk te word deur U Gees. Ons bid, Here, dat U hierdie regulasies sal verander, sodat ons met blydskap U ook kan loof en kan prys met samesang en kan eer en verheerlik vir U goedheid en U guns. Dat ons saam met die feestelike skare kan opgaan na U tempel en nie net in handjies vol soos nou nie. Totdat ons as feestelike skare uit elke volk en taal en stam en nasie voor U troon staan met lofliedere op ons lippe. Wanneer U in die volheid kom, U teenwoordigheid nooit weer van ons sal wyk. Dankie Here dat U ook deur U Gees by ons is en daarom nooit van ons wyk nie. Maar ons kan weet dat deur U Gees ons ook versterk word in ons tye van swaar kry om op U te vertrou en te kan sê, my hart jubel in die Here van die leerskare. Sterk ons daarom deur U Gees en lei ons op U gebaande weg. In Jesus naam alleen. Amen. Dit is as gevolg van die regulasies gaan ons ook ons offergawes by die deur afgee en daarom kom ons by ons danklied en ons sing in reaksie op dit wat ons gehoor het in die prediking Gesang 5. Gesang 5, ek kan so lank daarna toe blaai of daarna kyk, dat ek net hier oopmaak. Gesang 5 vers 1 tot 3. Ek wil net voordat ons begin, net die eerste vers vir julle lees. Bring my na U wonings, Here, laat my daar voor U verskyn, waar ek lof sing U ter ere, waar die guns oor my kan skyn. Laat my in die glansend lig neerbuig voor U aangesig. Kom ons sing al die verse in die hart saam.
seën en die behoed. Die Here sal sy aangesig oor die laat skyn en die genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor die verhef en aan die vrede gee.